Goeiemôre en baie welkom op hierdie wonderlike Kersdag. Julle kinders het hopelik julle geskenke uitgehaal en geniet en ek hoop julle het 'n lekker gisteraand ou Kersaand gehad, maar ons is nou hier waar die Here ons ook ontmoet en waarin ons ook iets beleef van sy teenwoordigheid, hoe kom Jesus Christus gekom het, so mag hierdie diens ook vir julle tot seën wees, ook vir julle as huisgesin en familie, waar julle ook al is. En dan moet ons onthou, dat die grootste geskenke is verniet. Een mens denk maar aan die sonlig wat elke dag oor ons skyn. Mens kan nie daarvoor betaal nie, ons eie gesondheid is ook eintlik iets waarvoor een mens nie kan betaal nie. En so die grootste geskenk is Jesus Christus en sy liefde, wat hy vir ons gee, die verlossing en die redding, en daarvoor sê ons hom ook vandag, baie dankie. So ons program raak ook al kleiner vir hierdie vakantietyd. Die 26 December môre is dominee Philip van Brekenhurst, wat by ons gemeente preek, so julle is baie welkom, dit sal om 9:00 wees, dan die oujaarsdienst is 31 December, Ek gaan nou met verlof vanaf môre, so ek bid vir julle allemaal, die wat dalk op reis is, ook een geseënde reis en vakantietyd en nuwe jaar toe. Dominee Lana sal dan die week wat kom weer terug wees. Maar ons wil vandag dan die middelste kers aansteek, hier brand al die kersse van die vier Adventsondae, die een van hoop en verwachting, van vrede, van blijdskap, van liefde, en as by die middelkers kom, dan weet ons, dis kersfeest, want Jesus Christus, die lig van die wereld, hy het gekom om ook vir ons lig te gee en lig te wees. Ons lees ook daar in Johannes 1, waar hy sê, die ware lig wat elke mens verlig, was aan die kom na die wereld toe. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. So mag sy lig ook helder oor ons skyn en ontvang dan ook die seëngroet van die Here, genade en vrede vir julle, van God ons Vader in Jesus, ons Here, Jesus wat gekom het, wat weerkom, en wat ook elke dag teenwoordig is, en kom na ons toe. Amen. Kom ons sing, ek nooi julle om saam te sing, Herders op die open velde. Come, Lord, dear, Lord, dear.
gaan saam uit Lukas 2 van vers 8. Vir my seker een van die mooiste verhale oor Christus rondom sy geboorte. Maar kom ons bid dan, vra ons vir die Here se seën op die woord. Kom bid saam met my. Ons Here Jesus Christus, baie dankie vir die lig van u koms, die lig van Kersfees, die lig van u woord. Die lig wat ons so nodig het in ons lewe. Ons bid dat dit ook hierdie Kersfees al helderder sal skyn in ons lewe, ook daar waar ons gebroke mag wees, ook in ons hartseer, in ons blydskap, ook waar ons ook vorentoe kyk na ons volgende jaar. En daar is miskien dinge waarteen ons opsien en daar is dinge waarna ons uitsien, maar Here, ons bid dat u lig ook vir ons helder sal skyn en dat ons ook in u lig sal wandel. En so bid ons vanoggend vir die lig van u woord. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Goed, ons lees dan Lukas 2 van vers 8. Daar was skaapwagters in daardie omgewing wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Met een staan daar 'n engel van die Here by hulle en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle: "Moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê." Skielik was daar saam met die engele menigte engele uit die hemel wat God prys en sê: "Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het." Nadat die engele van hulle al weggegaan het na die hemel toe, sê die skaapwagters vir mekaar: "Kom ons gaan reg uit Bethlehem toe om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het." Hulle gaan toe haastig daarheen en kry vir Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê. Toe hulle hom sien, het hulle vertel wat oor hierdie kindjie aan hulle gesê is. Almal wat het gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters hulle vertel het. Maria het alles wat gesê is onthou en telkens weer by haarself daaroor nagedink. Die skaapwagters het toe teruggegaan, terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. Ons lees net tot daar. Nou, dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind. Dit is vir julle 'n teken. Julle sal 'n kindjie vind. Nou, teken dra die eienskappe van iets wat dit wil verduidelik of bevestig. 'n Teken wil tot dieper insig en verstaan lei van dit wat 'n mens dalk moeilik vind of wat te groot is om te beskryf in woorde, en dan gebruik 'n mens, gaan 'n mens na teken toe. En dit gaan veral oor dinge wat te groot is om te beskryf. En dis die bykans ongelooflike dat hierdie pap babietjie in die stowwerige voerbak die teken is van God se groot inbraak in hierdie wêreld. Hier is die groot draaipunt van die wêreld. Waar sal ons God in die wêreld sien? Waar en wat is die geheim van God se koninkryk? Hoe werk God? Die engel vat ons na pap babietjie in 'n stal. En later sou 'n kruis daarby kom. Ons sou dalk op ander plekke gekyk en gesoek het.
Mense van mag wat graag in beheer wil wees of beheer soek oor hulle lewe. Mense wat deur groot showmanship of kracht toerkies meegevoer word, skouspelagtige toerkies. Hulle toch altyd teen hierdie kind gestruikel en hulle vastgeloop teen hom. Die wereld het telkens by hierdie kind teleergestel, weggedraai. Paulus praat in 1 Korintiërs 1 van die boodskap van die kruis en die prediking, sê hy, wat vir die wereld onsin en dwaasheid is, vir hulle wat wysheid soek, vir hulle wat wondertekens soek, sê hy, is dit dwaasheid. Maar vir hulle wat deur God geroep is, is dit die krag van God. Hier en juist hier, by hierdie kind, vind die groot omkeer van die wereld. Hier waar God die wereld in die sagtheid van een kind en wie hy na ons toe kom, omarm. So sing die engele vrede op aarde vir die mense in wie hy een welbehaag het. Want van hier af, hier waar God die nederigste van die nederiges, die herders, en daar die groepie mense uitgesoek het, om homself in sy heerlikheid te openbaar, van hier af, kan ons ook weet dat Godse teenwoordigheid onbeperk is. Dit kan nie beperk word tot speciale plekke of speciale groepe nie, maar dit is vir allemaal. Van nou af word melaatses en blindes en uitgeworpenes en vervloektes nie meer gesien as mense wat deur God gestraf is nie, want so is hulle destijds gesien, maar as mense vir wie God besonderlik omgee en omarm. Nou kan ons ook lyding anders verstaan. God is met ons in ons kruis dra en in ons worstelings. Nou kan ons ook weet, ons wêreld wat die aarde insluit as ons woonplek is by God se welbehaag, sy liefde en sy goedheid ingesluit. Ons wêreld is nie in die greep van 'n bose en ons wêreld is nie die speelplek van die duiwel en sy maters nie. Maar ons wêreld is in die greep van God. Ons wêreld is ingesluit in God se welbehaag. En daarom moet ons verseker mooi kyk na ons aarde en nie te veel daar uit te haal en vir onsself neem, sodat daar niks oor is vir ons nageslagte nie, en is een fout, die een fout van die kind ook, van die stal van Christus, dalk ook ons wagwoord vorentoe, dat ons met minder moet een kant klaarkom, een eenvoudiger leefwyse. Maar dan mag ons ook wetenskaplik hierdie wêreld ontgin en ook ondersoek en middele en ontwikkel, ook enstowwe wat hierdie wêreld vir ons 'n gesonder en 'n beter plek maak. En ek dink dan moet ons ook maar met al hierdie slegte en vrees aanjaande stories stop. Want die evangelie bring 'n blye nuus wat al meer en meer ook ons vrese verdryf. Moenie bang wees nie, sê die engele. Nou kan ons ook van hier af by ons kinders gaan staan en by hulle opnuut leer om te speel, om spontaan te wees, om kind te wees, leerbaar, afhanklik. Want sou Jesus ons ook leer, die koninkryk behoort juist aan kinders en mense wat soos kinders geword het. Maar ons sal ook vir hulle, vir kinders, die vinger moet wys en die pad na die kind. Want sonder hom is geen vrede, geen vreugde, geen liefde
geen toekomst nie. En so word die kring ook al groter en word al meer ook ingesluit, word ook al meer huise, meer dinge ingesluit om saam te sing, ere aan God in die hoogste hemele. Tot waar ons vandag in een groot kring dit saam sing. Want hierdie kind bring ons bij God. God wat nie vijandig teenoor ons staan nie, maar God wat de Vader is. Ons Vader in die hemel, bij wie ons ook niks anders wil wees as kinders wat hier om geliefd, versorg, gelei word. Mag hy ook so vir ons lei ons toekomst in. Amen. Kom ons bid saam. We Heere, baie dankie dat U so nabij aan ons gekom het, nabij aan ons is. Dankie dat U arms ons ook insluit en dat elke van ons kan weet dat ons dier ons hemelse Vader, dier God, geliefd is, vastgehou word, bewaar word. Heere, ons bid dat U ons vandag sal vasthou. Elke van ons sal verseker van die liefde en dat U dit ook elke dag sal doen. Ons bid vir die veilige bewaring van allemaal in ons geliefdes wat op pad gaan en waar ons ook feest vier en laat ons die liefde ook in ons gemeenskap met mekaar belewe. Ons bid het in die naam van ons Heer Jesus Christus. Amen. Ja, ons nooi julle om saam te sing wat anders as Stille Nag. Seker van sy teenwoordigheid waarin hy so na ons toe kom, gekom het en ook elke dag na ons toe kom, kan ons ook versekerd hieruit gaan en ook weet dat God met ons is. Hy is Immanuel, ontvang daarom ook die Seun van die Here. Geliefdes, die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God, ons hemelse Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees is met jou. Amen. Ek wens julle dan allemaal een geseënde dag en Kersfees verder en ook een feesseisoen.